Titus 3 vers 3 tot 7. Vroeger was ons ook onverstandig, ongehoorsaam op die verkeerde pad, verslaaf aan allerlei begeertes en sinsgenot. Ons het ons lewe in kwaadwilligheid en jaloesie deurgebring. Ons was haatlik en het mekaar gehaat. Maar toe het die goedheid van God ons verlosser en sy liefde vir die mens verskyn. Hy het ons verlos nie op grond van iets wat ons vir ons vryspraak gedoen het nie, maar op grond van sy eie ontferming. Dit het hy gedoen deur die wedergeboorte wat die sonde afwas en deur die Heilige Gees wat nuwe lewe gee. God het die Heilige Gees oorvloedig op ons uitgestort deur Jesus Christus ons verlosser. So is ons dan deur sy genade vrygespreek en het ons erfgename geword van die ewige lewe wat ons verwag. In die eerste twee verse van Titus 3 sê Paulus, ons moet nie kwaad praat nie, ons moet nie rusie soek nie, ons moet inskikkelik wees teenoor mense, ons moet bedagsaam wees teenoor almal. Want sê hy, vroeër was dit nie so nie. Vroeër was ons onverstandig, ons was ongehoorsaam, ons was op die verkeerde pad, ons was verslaaf aan allerlei begeertes en sonde. Ons het ons lewe in kwaadwilligheid en jaloesie deurgebring. Ons was haatlik, ons het mekaar gehaat. Maar in daardie vreeslike toestand het God se goedheid, die goedheid van ons verlosser en sy liefde vir ons as mense verskyn. Mens sou verwag dat Paulus gaan sê, in daardie toestand het God gekom en ons gestraf. Maar nee, hy sê, juis in daardie toestand, toe ons ver van God af was, toe ons mekaar gehaat het, toe ons ons lewe in jaloesie deurgebring het, toe het God se goedheid verskyn, het Jesus Christus gekom as verlosser en het hy sy liefde vir ons kom bewys. Want hy het ons verlos, nie op grond van dit wat ons gedoen het nie, op grond van dit wat hy kom doen het. Ons verdien nie ons verlossing nie. Ons verdien nie om kinders van God te wees nie. Maar ons is dit in Christus Jesus en daarom mag ons nie in onsself roem nie. Ons mag nie na ander mense kyk en dink ons is beter as hulle. Ons mag nie neersien op ander nie. Want alles wat ons is, alles wat ons het, is net genade, genade van bo, genade van 'n liefdevolle God. Hy het ons vrygespreek. Hy het ons wederbaar. Hy het ons sonde kom afwas en hy gee vir ons die Heilige Gees. Wonderlik. Prys die Here. Kan jy dit glo? Dat God so goed is, dat vir ons wat so ver van God af was, wat so van die pad af is, kom God. Hy laat ons geestelik gebore word. Hy was ons sondes af. Hy gee vir ons sy Heilige Gees en hy maak ons sy erfgename. Kom ons loof die Here. Here, U het so baie kom doen vir ons. So onverdiend het U vir my kom vryspreek. Het U my sonde kom afwas en vir my U Gees kom gee. U het my U erfgenaam, U kind kom maak. Dit gaan my verstand te bowe. Dit vul my hart met vreugde en blydskap. Help my om vandag te leef as kind van U, sodat ander mense U goedheid in my kan raak sien. Sodat wanneer ek praat, wanneer ek optree teenoor ander, hulle sal weet, U is my God, U is my koning, ek is U kind. En hulle sal weet, U is 'n goeie Vader.